ooh, awesome. Van Jesus liefde, een gemeente wat lief is vir Jesus. Heer, hoe speciaal is het om weer bietjie te kuier nie? Ja, Gene, dat is lekker om met jou te kuier, te kuier met die gemeente ook. Ja. Ons kom by mense uit, maar helemaal te min. Het is so lekker om met jou te kan gesels, ook op hierdie manier, en dat jy soms so bietjie in ons dominiese harte kan inkom en kan hoor waar is ons opgewonde en waar is ons bekommerd en waar ons droom en waar ons bid. Dit is baie lekker. Maar kuier het altyd stories. Jy het helaas nie om aangeraak, ek wil om bietjie hoor van die keer toe jy 'n fout met 'n doop gemaak het. Ja, in ons lewe as predikant kom 'n mens baie keer op plekke waar jy regtig sommer net stupid was en 'n fout gemaak het en dan weet jy nie hoe kan jy dit regmaak nie. Ek wonder of jy nog kan onthou. Dit was 25 jaar, ek het nou uitgevind gister, 25 jaar gelede, op Kersdag, is hier in die kerk so 10 of 11 babietjies wat gedoop moet word. Ek het nogal gewonder of dit nie beter sou wees om sprinkelbesproeiing aan te sit, en sommer net allemaal so, maar allemaal se kinders het kom kuier, ek is 'n jaar in die gemeente, ek ken nie die mense nie, en dis net 'n klomp kinders wat op Kersmôre gedoop moet word. En die kerk sit stampvol, die stoele is uitgepak en die families is hier so en hulle, altyd is kersdienst, maar is een baie speciale dag en ek het nie al die ouers geken nie en van die kinders het by hulle ouers kom doop en nou is daar die klomp kinders en elke doop pa het so 'n briefiekie wat hy vir my gee waar die kind sy naam is. En nou doop ons die een na die ander kant so en hier kom een dochterkie ook na vore wat gedoop moet word. Sy die prachtigste, pinkste dooprokkie aan. Dis mooi. Ek het nou vir Karel Danhauser gevra, het jy dalk vir my een doopfoto van hulle seun se doop, of vir die dochterkie wat gedoop is. En hulle het ongelukkig nie. Maar stel jy nou voor, hierdie dochterkie tussen al hierdie doopelinge met die prachtige pinkrokkie. En toe dit nou haar beurt is om gedoop te word, toe gee die pa vir my die naam, en die naam is toe Karel Matthys Danhauser. En ek vraag vir die pa, is dit die naam? Pa sê vir my, ja, en die hele gemeente sien dit. Maar ek het nie, hy dink toe ek vraag of het sy naam is. En ek het nie op die agterkant gekyk, het hy die dochterkie so naam gesit, en ek doop hierdie Zandri, Karel Matthys Danhauser, in die naam van die Vader, die Seun en Heilige Gees. Ja, weet jy, na so doodse stilte, en ek dink die gemeente wat ook nie hulle kind nie wonder nou, hoekom sou hulle hierdie dochterkie, want in die ou dae het dochterkies wat moes seentjies gewees, wat moes seentjies name gekry, maar in elk geval, so gaan ons aan met die doope en na die doop is daar prachtige lied wat ons sing vir die doopelinge en die pa kom na my toe, hy sê vir my, Dominee, jy het my naam vir die kind gegee, dis, haar naam is net Zandri Danhauser, en ek word so warm, jy weet, het is al warm op Kersdag, maar ek voel hoe ek begin sweet hier van binnen en my hart klop en my hande word papnat en ek besef, nou het ek droog gemaak hier. En toe die vrou klaar gesing het, en allemaal is so aangedaan, toe moes ek vir die gemeente sê, gemeente, ek het nou een fout gemaakt vandag. Ek het nou vir Zandri haar pa sy naam gedoop. Maar begin hierdie gemeente lag, hoor jy, hulle lag so, dat ek eindelijk gevoel het, dis nou genoeg, hou nou op, maar hulle hou aan en aan met lag. En toe besef ek, Here, wat moet ek nou maak? En dis asof die Here vir my sê, bring hy dochterkie na die doopvond. En dan sê jy vir haar, Zandri, jy is gedoop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. En die gemeente het dit geniet en die ouers het dit waardeer. En
en almal het my vergewe, want dit was sommer net 'n ek hoop dit het gebeur ooit met jou. Nie, ek het erger stories, maar daai is 'n mooie. Hulle het minstens gelag. Nee, vandag nog steeds, die ouma en oupa sê nee, wat hulle vertel daai storie oor en oor en Zandri is getroud nou al sy. Dit gaan klassieke. Met al baie goed. Ja, nee. Ja, dit is baie lekker. Maar Jurgen, as jy so praat van die gemeente en wat gelag het en deel is van die gebeure, een van die wonderlikste plekke waar die gemeente wys hoe ons deel is van die Here se groter plan, is rondom ons Oktobermaand bydraes. Ons het 'n interessante tradisie rondom Oktobermaand. Helpiekie. Ja, weet jy, toe ek hier gekom het, was die gemeente in die skuld. Ek was eintlik half vieserig. Hoe kan hulle my beroep as hulle in die skuld is en hulle het geld geleen by 'n persoon wat het rentevry vir hulle gegee het en 'n oom het op daai stadium, eers is 'n Hollandse oomie, ek kan nie onthou of het R80,000 was wat hy hier so in 1994 vir ons gegee het en gesê het, gemeente is nou my hele offer vir die rest van my lewe. En ons is rarig in die moeilikheid. En Dominee Gerry, wat hier so was, allemaal ken hom en is geliefd vir hom, hy het gekom en gesê, hoor die Heer, Kom ons vra vir die gemeente, nou dat het amper Oktober is. Kom ons vra vir hulle, dit is die 10de maand, die Bybel praat van tiendes van die Ou Testament, maar kom ons vra vir die gemeente om in die 10de maand net weer te dink oor ons offers. En wat 'n verbasing. Die gemeente het diep nagedink en ons het uit ons skuld uitgekom. Vir jare het dit baie goed gegaan. Eintlik gaan dit nou nog baie goed. Ons gemeente probeer alles wat ons inkry elke jaar uitdeel. Dis ons groot nood, want dit wat die Here vir ons gee hy ons vir ons om uit te deel ja. vir mense. En ons het nie, ons vra nie in die begin vir die jaar vir mense, hoeveel gaan julle gee nie, dat ons kan begroot vir hoeveel wil ons vir wie en vir wat gee nie. Ons vertrou ons gemeente dat hulle offers sal bring na die skathuis, sodat ons kan uitdeel. En deel bietjie met ons ja. jou siening ook ja. rondom in ons 10de maand wat nader kom ook weer. Ja, ek laas jaar was dit moeilik geweest want met COVID en die besig hier hoe swaar hulle gekry het, was dit moeilik geweest om die 10de maand 'n ekstra poging in te sit. En ons het toe vir mense gesê hulle kan dit ook versprei. Maar dis tog iets spesiaals, ek sien in my eie lewe, om rondom te weet, iewers gaan ek ietsie ekstra gee. Ek gaan nie net dit gee wat ek gewoond is om te gee nie, natuurlik is dit ook belangrik. Ek wil iets ekstra doen. Het sê ek 'n ekstra poging partykeer insit, en daaruit 'n geldjie kry en sê, Here, ek bring ook hierdie offer na u toe. Maar ons het in die gebruik gekom en ons finansies begroot ook daarvoor dat in die 10de maand ons 'n groter bydrae kry. En die lekkerste energie wat dit losmaak, is die dag as ons die offergawes bring. Ja. So dis amper weer sulke tyd en kom ons bid dat die Here vir ons weer daai energie gaan gee en ons net rondom die 10de maand iets groots gaan doen. En in die verlede het ons geweldige mikpunte gehad en dit elke keer verbygesteek. Weet nie ons het reg gekry nie. Ja, dis die Here alleen. Dis die Here en mense werk. Ja. Ja, en dan die Here sê ons in Romeine 12 ek doen 'n beroep op julle. Gee julle self as lewende offers aan die Here. Laat God julle vernuwe en julle gedagtes vernuwe. Dis wonderlik as 'n mens gee. Dis saliger om te gee as om te ontvang. En as die Here vir jou ietsie gegee het en jy voel maar ek wil sommer spesiaal vir hom teruggee vir sy werk en dit dan daag ek jou uit om dit te kan doen want ons het soveel dinge, soveel nood wat daar is in die wêreld. Maar ons het nie net 'n nood finansieel nie. Ja, nee, ek wil net sê die lekker is wanneer ons dit nie kan gee nie. Maak dit niks saak nie, want ons is mos nou nie net geld nie. So wat lekker is, mense sê wel, ek het nie geld om nou te gee nie, maar ek gaan ekstra bid of ek gaan by nog iemand uitkom. As mense het in die gees van gee in daardie tyd kan wees, dan gebeur daar die mooiste dinge ook na binne. Maar dan nou, een van die groot omwindinge, Jurg, is dat Natie is weg, maar die gemeente het onmiddellik gesien, dit laat 'n reuse leemte. Ons het die vraelyste gehad, en dit was oorweldigend ook die vraelyste, dat mense sê, wel, ons kan nie die bediening laat val nie. En wat te gebeur toe? Ja, dit was vir ons wonderlik. Ons het 'n kerkraadsvergadering gehad, wat uitgestel was as gevolg van die COVID-19 beperkings ons het 40 dae gebid en vir die Here gevra, mense terugvoering gegee
en ons het vraaglyste uitgestuur om nog meer terugvoering te kry. En op ons kerkraadsvergadering het die Here ons so gelei dat ons net in vaste oortuiging is, ons moet na die sy rol wat hy gehad het en die werk wat hy gedoen het, moet ons nie laat val. En ons is in die proses om 'n leraar te beroep. Nou daar was nou twee gedagtes. Moet ons 'n jong leraar beroep vir die jong kinders of moet ons 'n senior leraar beroep wat die leierskap by ons kan oorvat, want Eddie, jy gaan Januarie 2023 gaan jy af, moet jy afgaan, en ek Oktober 10 maande daarna. En toe die kerkraad gesê, ja, kom ons bid die Here dat hy vir ons nou dalk 'n senior leraar gee wat vir 'n lang tyd die leierskap kan neem, en daarna as ons weg is, dat ons 'n leraars kan kry om ook die ander behoeftes wat daar is, wat ons op hierdie stadium vervul, rondom versorging, rondom getuienis, rondom die kinders, die jong gesinne se behoeftes, om dit te kan vervul. So ek is verskriklik opgewonde oor die tyd waarin ons nou is. En Heer, ons is bevoorreg, want ons gemeente gee regtig die toon aan in 'n klomp opsigte wyd. Ons reekse byvoorbeeld, ek weet gemeentes waar een dominee alleen is, dit is 'n baie eensame opset. Baie druk op hulle is geweldig afhanklik van die reekse wat ons self vir die gemeente gebruik. So ons skryf nie spesiaal vir hulle nie, maar hulle kan dit ook gebruik. So ons gemeente het regtig 'n geweldige rol in ons land te speel. En dis 'n voorreg dat ons met daai tradisie kan voortgaan. Ja. Ag, en daarom wil ons sommer vir jou wat 'n gemeentelid is, maar ook vir jou wat sommer net inskakel by ons aktiwiteite, vir jou vra, bid saam met ons. Ook vir offers wat moet inkom sodat ons kan uitdeel, en dan ook in die besonder vir onderskeiding wie die leraar gaan wees wat die stokkie gaan aanvat in NG Witrivier. Ida, sal jy vir ons bid? Ek sal graag. Here, ons kan nie langer praat voor ons nie net bid en dit alles in die hande gee nie, wat ons van die vraag is geweldig, dis groot, dis kosbaar en is wonderlik. Die plan wat u het vir Witrivier, en baie wyer as Witrivier, en dat u ons gemeente vir daardie plan gebruik, en dat ons sulke kosbare gemeentelede het, wat u so lief het, en wat hulle verantwoordelikheid nakom, wat mekaar lief het, en u werk lief het. En ons bid vir hulle, ons bid dat u hulle sal seën, dat u vir hulle geestelik sterk sal maak, dat u vir hulle in hulle gewone lewe wysheid sal gee, die uitkoms sal gee waar nodig is. En dan bid ons vir die toekoms, waar ons opgewonde is, dat daar 'n groot toekoms vir ons wag, waar ons 'n wesentlike verskil gaan maak in hierdie dorp, wyd oral waar mense enigstens met ons in aanraking is. En daarom bid ons vir die leraar, dalk 'n vrou, 'n man, die proses, hoe dit gaan verloop, bid ons dat mense met ons sal deel ook wat u vir hulle sê. Dankie Here, dat ons opgewonde kan wees, dat ons die afwagting kan hê, dat u met ons besig is en dat u ons gaan gebruik. U is 'n wonderlike Here. Amen. Dankie Heer. Dit was lekker. Tot volgende keer. Ek sterkte vir jou. Ek kry jou weer iewers. Dankie. Ons groet julle. Dankie.